Vandag gaan ek praat oor die Sable. Nou wat is die Sable? Byt vas, ek gaan vir julle nou sê. Kom ons spring net in. Julle, vandag praat ek oor die Sable. Nou die Sable was basies, die gedagte van dit was: vat 'n ratel en sit 'n sool op wat gemaak is om te werk. En as ek sê om te werk, bedoel ek om te werk. As jy swaar is op jou sole, dis die sole wat ons vir julle het. Dit is hard. Dit gly nie so soos ons ander tradisionele sole wat 'n flat sole is nie. Maar hy gaan vir jou lank hou. Dit is nie so sagte sool nie. Soos ons sê, dit is 'n werks sool. Daar is nie 'n sool wat ons harder het as die ding nie. Hy het 'n bietjie van 'n speling, maar hy is hard. Hy gaan vir jou lank hou. En as ons bokant kom, basiese ratel, padded tong, padded enkel, dubbel leer. Dan het hy ook die stitching, double stitching, stitch down hierop. En dan ook net ook weer 'n duursame harde skoen, all round boot, as ek dit nou so kan sê. Dit het alles wat 'n wildebees skoen het: karakter, hardheid, en dit hou vir jou baie lank. As jy van hulle soek, hulle is by die Kempton Park winkel slegs beskikbaar of op wildebees.com. Dit is die Sable. Dit het die 510 sole op, maar net harder. So moet hom nie misgis met iets anders nie. Dit is die Sable. Weereens, dit is 'n werksesel. Hy gaan vir jou lank hou. Soos ek vir julle kan wys, hy buig ook nie soos ons standaard roll-up flat sole nie. En ja, dis nie regtig meer wat ek vir julle kan sê van die Sable behalwe dat dit regtig 'n werksesel is nie. Wildebees, elke man se natuur.